Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. 40 dae voor Jesus se hemelvaart en ons is by sy laaste opdrag. Matteus 28 vers 18 tot 20. Hy sê Jesus kom toe nader en sê vir sy disippels: God het die volle mag oor hemel en aarde aan my toevertrou. Gaan dan, maak al die nasies my disippels en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het. En weet verseker, ek is vir altyd by julle, tot aan die einde van die wêreldgeskiedenis. Hierdie baie bekende vers, die groot opdrag. Ek seker van, as jy al bietjie kerk gedoen het in jou leven, ken jy hierdie versie. Maar ek dink iets van die versie wat ons baie keer vergeet, is die begin en die einde. Ons ken die middel, nee, gaan jy en maak disciples, doop hulle en stry daar oor en beklei daar oor. Maar die begin en die einde, Jesus sê in die begin, aan my is volle mag gegee op hemel en aarde, en aan die einde sê hy, en ek sal by julle wees tot aan die einde van die aarde. Hier is daai uitnodiging weer aan my en jou, van, waaroor vrees jy? Wat is jou gejaag? Wat is jou tydelike bang hierso? Aan my is alle mag gegee op hemel en aarde, en ek sal by jou wees. So, dus, die baas van die company loop saam met jou op die vloer, en jy kan op enige kamer ingaan, en jy kan enige rak gaan kyk, en jy kan enige product gaan kyk, wat die baas van die company is saam met jou. En hy is die baas, die God van die heelal, sê ek sal altyd by julle wees. Ons kan enige plek op aarde wees, ons kan enige plek leef, enige plek preek, enige plek lach, enige plek voluit leef met passie. Hoekom? Want die God van die heelal, hemel en aarde se volle mag, het gesê ek sal altyd by jou wees. Vandag, jy hoef nie te vra, Here gaan saam met my as ek skool toe gaan, Here gaan saam met my werk toe, Here gaan saam met my in die vergadering. Jy hoef eintlik nooit weer daai gebed te bid nie. Sondag bid ons, en Here wees vandag hier in die diens. Ons bid en praat verkeerd. Hy sê, ek sal altyd by jou wees. Elke dag, elke skool, elke vergadering, elke kerkdiens, oral waar jy gaan, ek sal altyd by jou wees. Kom ons sê vandag dankie daarvoor. Hemelse Vader, kom ons ongeloof tegemoet. Ons dink so, ons moet u oortuig om vandag saam met my te gaan as ek op vakansie ry. Ek moet u oortuig om vandag saam met my in hierdie vergadering te wees. Ek moet u oortuig om vandag saam met my kinders skool toe te gaan. Here, u belofte van die eeue is, en ek sal altyd by jou wees. Maak nie saak waar jy gaan, wat jy aanpak, maak nie saak of jy my voel en of jy my sien of beleef nie. Ek, die skepper van hemel en aarde, sal altyd by jou wees. Dankie daarvoor, Jesus. Dankie vir die wete. Mag ons dit net sterker glo in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.